Sê gou vir my, jy praat van double payload, waarna kyk ons hierso? Hoeveel liter of hoeveel kilogram, hoe werk sy storie? So Volgende het ons vir AgriHawk met hulle DJI drone. Hoe lyk die dinge? Goed dankie. Nee, doodstil, rustig. Sê gou vinnig vir my, waarna kyk ons hierso? So hierdie is die nuwe DJI Agras T100. Dis nou die groot pappe in die land. Hy is dubbel die size van die T50, dubbel die payload. En ja, hy is nou 'n man. Sê gou vir my, jy praat van double die payload, waarna kyk ons hierso? Hoeveel liter of hoeveel kilogram, hoe werk sy storie? So hierdie is nou 100 liter payload. Hy vat ook 'n 100 kilogram of 150 liter kunsmistank. Daar is hy, so 100 liter op die double nozzle kit. Jy kan 40 liter per minuut kry. Op die single nozzle kit is net 30 liter per minuut. So hierdie is gebou vir orchard, wingerd, daai high volume tank, die 100 liter is ook gebou vir wingerd en bome. So dis 'n lekker, en vir die manne wat spat, ons doen so 180 hektaar in 4 ure se werk. Wat jy gespat, 180 hektaar in 4 ure. Dis 'n klomp. Liewe ouers, jy spat die hele Ceres in een dag. Dis sê. Nee. Okay. So en dan sê vir my, hoekom het julle gegaan met hierdie nozzle configuration wat jy amper, ek wil amper sê, is meer soos 'n vliegtuig wat hy nou static is in plaas van om hom op die armpies te hê? Kyk, so dis baie beter van jy het nie 'n hose wat loop binne in die arm. So as jy wil die tank vervang en die strooi tank opsit, dis baie makliker. Daar's nie hose of enige iets af te haal. Dis net vier klippe. Klip hom om, dis 30 sekondes om die tank te vervang. Die drone bly lekker skoon. Van die nozzles is nou op die boom. Ja, maar op die voormodel, op die T50, die nozzles is in die arm op die voorkant. So die heel voorkant van die drone raak 'n bietjie vuil met gif. En sê vir my, hoekom julle het gegaan vir die twee motor opset, nê? Nee? Hoekom het jy twee motors hier op? Ja, so presies dieselfde as die ander model, dis meeste vir veiligheid. So as een van die motors breek of stukkend is, en jy is besig om te vlieg, dan kan jy nog steeds veilig op die land kom. En buiten daai gedeelte, sê vir my, as ek nou hierdie knop hier aan die voorkant kyk, hoor, amper delete drone vir my, né? Nee? So hier's 'n knop hierso en dan het hy een of ander lens dingetjie wat daar is. Hoe werk sy storie? Yes, okay, so soos ons het gesê, dis nou 'n groot drone. Die maximum payload is 175 kgs wat hy kan optel. So veiligheid is baie belangrik. So op die voorkant, ons het 'n groot radar en op daai radar jy het 'n 360 degree kamera, so jy kan agter, links, regs, onder as jy besig om te vlieg kyk. Ons het ook 'n voorkant radar wat kyk onder en agter die tank het ons nog 'n radar en dan ons het ook 'n LiDAR. En daai LiDAR is baie belangrik. Hy lieg nie vir jou nie. Hy lieg nie vir jou nie. Nee. Of is dit die ding wat sê as jy lieg? Nee, ja, dis die ding. Die ander ding, die LiDAR onthou waar die obstacles is. So as jy deur 'n kragpaal vlieg en jy wil nou terugkom, onthou die drone waar daai kragpaal is. Ja, okay, en dan weet hy ten minste, luister hier, daar's moeilikheid, ek wil nie weet daar naby kom nie. Ek het net gou vinnig die battery opset. Julle het een groot battery hier in as ek die storie so kyk, né? Nee. Yes, so dis nou die nuwe battery. Hy pas ook in die ander model T70 wat vat 70 liter. En hierdie battery is 30% groter as die T50 battery, maar die drone vat dubbel alles. So dis baie efficiency op DJI se part. En hoe vinnig recharge hy dan nou? So jou recharge tyd is nou 9 minute en hy raak leeg op so 7, 8 minute, dit hang af wat jy spuit, maar. So, okay, ek is met jou. En dan sê vir my hierso, as ek dit reg het, payload by seevlak is hoeveel? Payload 100 kg of 100 liter. En as ek ingaan na die binneland toe, daar waar die lug 'n bietjie dunner is, daar waar die manne gewoonlik kla in Ellis Park. Ja, kyk, op daar in die noord, ek dink jy gaan so 70, 80 liter ingooi. Soos ek sê, die groot tank is gebou vir wingerd en orchard. So op gewone spuit hier in die Kaap, ek sit 90 liter in die tank, ek spuit alles leeg. En dan gaan hy. Dan En gaan jou hy. Batterye en daai goed, hulle saam gelyk leeg. Yes, jy raak nie agter nie en jy kry 2.2 hektaar op 'n battery hier in die Kaap. Uitstekend. Nou gaan julle vir ons nog so 'n streep of twee trek hierso. Daar sê. En alles gebeur op die remote, né? Nee? Alles gebeur op die remote. Ek het alles pre-program, het ook 'n LiDAR. Daar's 'n LiDAR kamera, so jy kan alles sien. So daar sien julle die gewone kamera. Jy kan afkyk en vorentoe kyk. Jy het ook 'n LiDAR. Die LiDAR tel alles op en dan onthou die drone waar die obstacles is. Ons het ook die agterkamera. Jy kan ook regs kyk, links, vorentoe en downward. En daai groen lyn wat julle sien op die skerm is die obstacle bypassing. So hy tel op waar die pale en alles is. Hy sê vir jou